Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons kyk na iets van hoe lyk 'n geesvervulde lewe. Na Pinkster en na Hemelvaart en Paasfees, die hele proses, moet ek en jy nou totaal toegewyde, geesvervulde volgelinge van Jesus wees. Dis maar 'n spreekwoord wat ons by die gemeente opgebou het. TTGV, totaal toegewyd, geesvervulde volgeling van Jesus. Hier is 'n voorbeeld, Johannes 16:7, is Jesus se woorde self. Wat sê, wat sal gebeur? Hy sê, laat ek julle egter die waarheid vertel. Dit is tot julle voordeel dat ek weggaan, want as ek nie weggaan nie, sal die raadgewer, die Heilige Gees, nie na julle toe kom nie. As ek egter weggaan, sal ek die raadgewer na julle toe stuur, en wanneer hy kom, sal hy die wêreld oortuig van sonde, van God se geregtige oordeel, en dat die oordeel hier is. Van sonde, omdat die wêreld nie in my glo nie. Jesus sê, dis goed dat ek weggaan, en dis goed dat daar hemelvaart is, want as ek nie weggaan nie, sal die Heilige Gees, die raadgewer, nou die woordjie raadgewer, Engels praat van comforter, en hy word eintlik wyd vertaal, teacher, helper, a standby, the one who will always be on your side, een vertaling sê, the advocate, dis alles groot woorde, wat sê, die inwoning van die Heilige Gees sal by jou wees. En dis waaroor Pinkster gaan, het ek en jy die Heilige Gees in ons en by ons. Is hierdie helper elke dag by my? En dan sê hy, hierdie helper sal die wêreld oortuig van sonde, van regverdigheid en van die oordeel, en die Heilige Gees sal saam met my en jou die werk doen om getuies te wees. Kom ek en jy bid vir 'n lewe vol van die helper, die gewer, die comforter, die teacher, al hierdie woorde. Wat die Heilige Gees vir my en jou kan wees. Kom ons bid daarvoor. Hemelse Vader, ons wil bid vir 'n lewe vol van die Heilige Gees. En Jesus het gesê, wanneer hy opvaar hemel toe, sal het goed wees, want dan kan ons vol word van die Gees. En hierdie helper sal altyd by ons wees. Hy is 'n gewer van goeie gawes. Hy is 'n advocate, hy is 'n teacher. En daarom bid ons, kom Heilige Gees. Maak ons lewens vol van u teenwoordigheid. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.